Landbounuus word met trots aan jou gebring deur Laveld Agrochem. Saam boer ons vooruit. Conrad Bredenhann is van Iets Bright. Conrad, goeiemôre. Môre, Dawie. Is dit reg, Iets Bright? Iets Bright. Nou, wat is Iets Bright? Hoe werk dit? Ag, Dawie, Iets Bright is 'n produk wat jy in jou swembad gooi. Dit vervang jou tradisionele kloorbehandelings. Ons is baie trots op die formulasie, want dit is 100% kloorvry. Hoe dit werk is, as jy die produk in die swembad gooi, dan gebeur daar 'n oksidasieproses. Tydens hierdie proses word jou alge en jou alles wat jy nie in jou swembad wil hê nie, word aangeval, dit word afgebreek. Die produk daarna breek ook af in water, in suurstof, so jy sit met geen negatiewe residue nie. So met ander woorde is die oksidasieproses wat dan die alge en die bakterieë en so. Presies, ja. En so. Maar ek meen, kan mens regtig gaan swem? Dis 'n goeie vraag. Enigiets nuuts op die mark is altyd iets wat mense twee keer oordink. Veral as jy nog jou kinders en jou familie daaraan blootstel. Iets Bright is nie net veilig om in te swem nie. Dit het ook 'n SANS 2411 sertifisering. Wat beteken jy kan daarin swem, jy kan die water drink. Dis veilig vir diere en vir mense. So of jy nou in die stad met jou vars nuwe babatjie wil ek amper sê swem, en of jy nou daar in die Karoo sit in jou sementswembad, en jy het dalk nog 'n vis daar vir 'n troeteldier, jy is veilig, jou vis en jou baba. So dis die visse ook, jy kan ingooi vir die visse enig. Ja. Nou, wat is die voordele bo tradisionele gewone kloorbehandeling byvoorbeeld? Ek wil nie te veel ingaan op die nadele van kloor nie, maar daar's redes hoekom die EU-lande dit al hoe meer strenger toepas en amper wil ek sê tot 'n mate probeer verban. Meer prakties is, dis net eenvoudig makliker. Die aktief bly in ons produk vir 7 tot 10 dae aan die gang, waar kloor is dit 24, 36 ure. Wat beteken jy gooi dit elke 2 weke in jou swembad. Jy hoef dit nie weekliks in te gooi nie. Dis byvoorbeeld ook nie pH sensitief nie. So byvoorbeeld 'n swembad wat pH van 7.8 het, kloor raak baie min effektief dan. Nou moet 'n mens 'n klomp bymiddels gooi en so aan. Ons het nie daai probleem nie. En dan, ag natuurlik, jou kinders se oogies gaan nie brand nie, jy het ook nie die velirritasie nie en dis goedkoper as kloor. So waar kry mense dit? Man, op die oomblik, ons is besig om na die winkels te beweeg, maar vir nou is dit op ons webwerf itsbright.co.za en dan ook op Amazon. So, ja. Is dit 'n vloeistof? Is dit 'n poeier? Dis 'n poeier. Dit lyk soos kloor. Dis nie kloor nie. Jy gooi dit bietjie in 'n bak, 25 liter bak, jy meng dit, los dit op en jy gooi dit net in. Dis verskriklik eenvoudig. En hoe vinnig werk die ding? Hy het 'n slow release, hy het 'n stabiliseerder binne in die ding. So, dis hoekom hy 7 tot 10 dae werk. So binne 3 dae is jou swembad blou. As indien hy heeltemal groen is. As hy blou is, bly hy blou. Conrad Bredenhann, Iets Bright se verteenwoordiger. Dankie dat jy vanoggend by ons 'n draai kom maak. Dankie, Dawie.